Agenys. Waar het hy soveel sand gekry, soveel rooi, om by te gooi? Het hy geweet sy reens sou die plek vergeet? Waar kry hulle al hul kleur vandaan in hulle kortstondige woestyn bestaan? Anticipasie. 10.000 stapeltjies ewigheid lê onhoorbaar donderend opgestel met opgekroppe rustige energie onder die oneindige fluisterblou en verduur geduldig die aanslag van Helios en sy kinders om eindelijk as Mu-R oorkom word deur MG onder die invloed van Sin Alpha in 'n paar sekondes om te skakel in 'n half MV kwadraat en alles wat voorkom in hulle moere in te vernietig. Bikkiesblomme. Hulle sê hierdie keer is by Springbok net bikkiesblomme. Maar dis voldoende, want die gulheid van die wat daar is, is genoeg van 'n malse belofte vir môre. Bloubaard. In die star stuwpor van die moordenaar son heers jy, spikkeltjie, hemelkleed parmant oor die koninkryk van kraakrotste in die woestyn geweld. Sal jy soos jou voorouers na ontelbare eeue steeds oor die vlakte stuur, terwyl ek lank reeds in die verte vergete is? Boesmanland. Die rondom dunblou horizon die Boesmanland soos die alkantseer van 'n wegrakend. Die dorre duineveld kaats onder sagpink die verskrikte uilwolkies met die vlug van die dag. In die godverlate dorheid, hoeveel aande en môres voor die wederkoms van die malse blommeparadys? Bossiegraf. Selfs die klip het vergeet wie jy is, of hoe lank al jy reeds hier rus. Die kopsteen is kru verweer, en lank vergete is enige seer. Is jy nog in die blaaie van enige boek? Sal enige een jou hier op Springbok kom soek? Ertvark. Weer stil, soos tevore, word die plek as woestyn hergebore. Volop die eensaamheid geil die vergeet van mense tevore en hulle leed. Einar weg verwilder die werf in Europa se strate die erfgenaam wat swerf. Wie sal eendag onthou van 'n man en miskien 'n vrou? Net die mirasie of kopsteen van graniet, uiteindelik was alles verniet. Gousblom. Gisteraand, toe ek nog kon sien, trek die stuifreen vaal gordynslierte oor die kliprandjie waar die blomme nog nie gekom het nie. Ek soek die gousblom waarvoor ek gekom het, maar die het nie opgedaag nie. Het die saad dalk tussen die klippe beland of in die grond geval en gesterf? Granietkoppie. Halfrond soos 'n ou man se bles lê die klipkoppie tussen die res. Vir baie meters diep solied hardkoppige ondeurdringbare graniet. Toch, vir die wat beter weet en ander wat dit dalk kan meet, sien die kundigheid van die geoloog wat onsigbaar is vir die blote oog.
Dis uiteindelik die Namakwa tyd van son en wind wat stadig aan hom byt. Verhit, verkoel en bietjie reën. Soos God se spraak maak dit dat hy diep binne langs verborge foutlyne kraak. Dan na 100 jare gebeur wel dit dat die harde rots in twee kan split en uiteindelik wegskuif en bergafskuive of afskilfer in skibbe of skuive. Wat lê verborge in daardie nate? Is daar dalk slange en skerpioene in daai gate? Of 'n ongeslypte edelsteen of twee wat miskien eendag of nooit niemand kan pyn of vreugde gee. Homiep 6. Tussen die hier en daar kraak en stapelkoppies kronkel 'n droë sandsloot verby mense verlaatheid van gelapte yskor roesriffelplaat, gebarste mure en 'n verdwaalde turksvy. Die hardnekkige garingboom pluim met uitgekromde vingers half wanhoopig na bo en alleen die kokers lyk in plek. Elke blyplekkie se uitskot op die windverwaaide gelyktikkie van glasplinters, wit beenflenters, ou skoene en 'n vergaan matras verraai dat hier op 'n dag geluk te vinde moes wees. Dis asof die geel en pers blapse van die vygies en sporries langs jou voet wil sê, moenie te gou aanstap nie. Dis nie alles verby nie. Kyk, daar is nog 'n môre. Hikihi, vir 'n konstondige nag of twee, hoor Namakoland jou snaakse geskree. 'n Roep van jou kortstondige bestaan, voor dit 'n jaar lank wegweergaan. Groen pofgogga van die nag, hoekom moet jy so lank bly wag? Hoekom so kortstondig huil en tot ander jaar erns skuil? Miskien is ek net 'n dromer. Hulle sê jy verkondig die somer. Dalk is ons self net 'n hikie hie. Of dalk selfs net sy geskree. Kaya mense, met net sinkies op die dorre land, skuil hulle teen die son se brand. 'N Paar bokkies en 'n hoender of twee, 'n geharde boom wat hulle nooit water gee. 'N Maargat hond agter 'n geroeste hek, op die werf skoon gevee, 'n treurige plek. Die ou man op 'n kruk, sy wat 'n emmertjie dra, gesigte verrimpeld van swaar kry sonder kla. Hier in die klipwoestyn staan ek stedeling verbuister, want hierdie brose mense is heeltemal van yster. Klipkoppie, jy lê metafories opgesluit in die halfverweerde verraderlike klipkoppie wat halfpad vertoef tussen die skepping en die finale ewigheid. Jy is nog soliede graniet, nog fyn sand, maar langs jou hange stort die splinters van 'n verwarde gister en eergister stadig na benede. Ja, jy is die tuiste van dassies en skerpioene en selfs 'n arend in vlug. Ook winterblomme bloei teen jou hange. Maar wanneer sal jou rusdag kom? Kliprand. Die graniete bleskop uit elke horison waar die stille eeue harde rots krummel langs foutvlakke in die ewige klip. Tot skilfers wat wag op die dag om onder die instruksie van G donderend afdraan te verhuis na 'n rusplek vir die volgende splitsekonde van 10.000 jaar.
koepelkrans, die onkreukbare kaalkop, klip koepelkrans, skil versteed stadig in stukjes af, saam met die seisoene van die son. Onsigbaar onder die oppervlakte is ooral verborgen foute van kristalvlakke en vouwe, en hierlangs, rechts en links, loop lang naate langs lijnen. Kan die krake betijds die koepel oopkeep voor die groot reen kom? Lelyfontein. Dig by die voet van die hemelpilaar wat syne uitplons oor die wyd, lê huisies straat af, gemeensaam, en drentel jonges straat op, eensaam. Hier is 'n vredige niksheid en thuiskoms, waar armoede deur netheid verdryf word. Want hier bly mense van die soort, aan wie die dorpie behoort. Ver agter die kammies versteek, leef hulle seker met mekaar verweef, waar almal van almal iets aan weet, met mekaar deel en selde vergeet. Waaruit bestaan die lewe tog hier? Watter dinge, pyn, watter plesier. Hoe gemaak hier as het warm of koud is? En hoe leef mens hier, tot jy oud is? Pella. Selfs in Pella, met sy huisies groen, pink en pers, het die politici allemaal die paal gehaal. Hier het die katholieke lang al staan kom maak, maar nou kom hulle om vir eie belang siele te koop. Pofadder. Op hierdie verlate bossievlakte het die skepper hier en daar van sy bikkiesberge vergeet. Sy skatte daarin versteek, totdat die reën kom. Pofadder 50. Skielik barst die dorppad uit in 10,000 blomme van 1,000 drome, as in 'n lied harte hinker en vrede vind. Uit die koperhemel klink stermusiek, net vir die wat regtig luister. Skilvers. Die harde klip van hierdie kop skilfer en dop in laag op, deur eeuwe se geduldigheid heen, kraak splinters af, een vir een. Na nog 'n eeuw of twee, dan het hulle meegegee, is hulle ruw afgerond en het geval tot op die grond. Ons stilfoto of video is net 'n flits, momentaan as ons verby hier blits. Want op die glyskaal van die tyd lê verlede en toekoms albei wyd. Al wat in en om ons bestaan sal uiteindelik ook maar vergaan. Wanneer sal ons begin te leer? Die tyd is kort. Daar's nie nog 'n keer. Skilpad. Gans onverstaanbaar het die beperkte hemelse palet in jubelende, heerlike oordadigheid oorvloedig gemors op die lappie aarde. Miljoene individue in rokkies van oranje, geel, blauw, pers en wit staar wapperend oop oë na die son en dra elkeen die gemene deler van die belofte van 1,000 seisoene en siklusse van lewe sonder einde. Sou die sirkelgang van die lewe wat telkens gryp na die stukkie môre wat oorbly van die blomtyd bloot toevallig wees of 'n vergissing? Subats. Kordaat, antikloksgewys, ingeënt op die steeds verbrakkende dorsland van mense hopeloosheid. 2 gisters
wat een nieuwe môre sien. Miskien sal die woestyn weer bloei, saam met olywe een nieuwe ewigheid groei. Sperrgebied. Daar het oënskynlik net bossies kom bly, in die verborge dorkalkveld, waar die groot rivier huis toe kom. Al langs die soem van die koue blauw het die mure rustelose berge aarde uitgewerk in 'n koorsdors soektog na kunstig versteekte ligsplinters wat diepsinnig vir elkeen vra: wat is jou lewe werd? Agter die sperrgebied se geroeste draad gaan môre ongestoord voort in bossies geel en oranje, klein plat polletjies wit en kussinkies van die mooiste pers. Springbok. Die mikrosekondes van die ewigheid lê gesplinter in stapels raspergraniet onder die blauwste stilte van 'n veraf duif. Met die skor van 'n kraai skilfer die onverbiddelike dag en nagkring nuwe kosmosse oop vir die klein volk. Deur my 80 jaar kom meet ek in 'n ommesientjie verby in die eie heelal van my plaasbakkie. Tierberg. By Tierberg het die alwyne almal al hulle kersse brand gesteek en die enkele dikstamkokers hou stilweg toesig oor die kanaaldorpie daaronder. Die son gooi al 'n ligpunt op Appington se lighuis en die duinserigheid lig stadig oor môre. Tok Tokkie. Jy cross country aan na my voet op jou 6x6 van 'n ou Ford kar met sy swart blink koepeldak en bonnet. Ek verstaan blou hond van jou digitale kode en jy dink seker ek is blurry stupid. Tyd saam. Sien jy hoe die massiewe bo na onder klifrots geduldig oopkantel, soos die wysers van 'n magtige uurwerk, en grade, minute en sekondes van die ewigheid aftas, en die reuse granietmaanrots in papierdun splinters in mikrosekondes van die oneindigheid afskilfer om te verword tot sand in die leegte, wat reeds 1000 maal verdamp het in die malse kleure pracht van Namakolandse winterblomme. Sê jy steeds, hy was eers gister hier, of net 6 of 7 dae gelede? Vertoefplekkie. Die 1000 jaar ouwe vredevolle verweerde graniete frons effens geamuseerd oor ons kortstondige koorsagtige pogings om te lewe in die een splitsekonde van die ewigheid wat hier verbyflits oor die halfwoestyn. In die rustige morehelderheid, die duindansing van die middagson en die vredevolheid van die aandstilte, kom die onuitgesproke woorde van 1000 eeue die ewige balans van lewe en sterwe, kraak, versplinter, ontbloot en verweer, om telkens nuwe lewe uit die dood te verwek. Onder elk klip en bos lewe daar klein volk, soos duisende jare tevore, en hiervandaan, selfs wanneer al ons spore en ons laaste gedagtes alle ewigheid saam met die geur van die wind verdwaai net. Waarheen? Die Boesmanland, sê jy, is swart verbrand, van hier tot daar ander kant.
oor die donker stoppelbossieveld met skriftes hier en daar teen die rand trek twee spoor stofstreepies moeisaam oor die sand. Van vervloe daar tot hulle tydelik verdwyn na die eerste goeie reens in Namakwaland. Winterblomme. Die somer is lang al verby, maar in Namakwaland blom die winter. Hoe kan uit somerdorheid een wapperende oranje pers paradijs ontspring? Jaarlang het die aarde gewag, en toe die stuifreen kom, die aarde bevog en bevrug, het oorweldigende vlamme van lewe die laaste seisoen oortrek. As jy wil in die winterblomme kry, moet jy maar net onder die regte sterrehemel bly.